Goeiemôre en welkom by Wie is ek? My naam is Lise Swart en ek is die vervaardiger en aanbieder van Wie is ek? Wie is ek is 'n weeklikse radioprogram Vrydag op RSG om 11:30 waar ek gesels met sielkundiges oor kliniese sielkundiges. Dag begin goed. Waar ek gesels oor menslike gedrag en sielkundige toestande. Dit is nou ook 'n weeklikse live gesprek. Soos die kliniese sielkundige wat hier langs my sit. En dit is Louis Averbag van Stellenbosch. Môre Louis, hoe gaan dit? Môre almal, dit gaan goed, dankie. Fantasties. Louis, bipolêre verstoring is eintlik nogal vir my so half ek sien dit as die siekte wat die groot siektes alles in een het. Dit het depressie en dit het angs en al daai. Kan jy miskien net vir ons mooi verduidelik wat presies is 'n bipolêre verstoring? Ja, daar's nogal baie verskillende opvattings hieroor, Nellyse, en mense het al die verskriklikste goed gesê oor bipolêre verstoring. En dit is amper 'n term wat mense gebruik om deesdae te sê maar daar's groot fout met iemand of dit voel amper maar vir my so. 'n Bipolêre verstoring is wat mense in die ou dae genoem het manies depressiewe depressie of maniese depressie. Nou mense moet nou onthou dat bipolêre verstoring het dus twee komponente in. Daar's 'n depressie deel en dan is daar 'n maniese deel, né? Nee? Manies is 'n woord wat ons baie gebruik. Ons sê man, jy's om 'n manies, beteken jy's verskriklik besig en jy's aan die gang. Ja. Nou, ons kyk na drie tipe bipolêre verstoorings en dit is wat dit baie keer deur mekaar maak. Die groot verskil tussen bipolêre verstoring en gewone depressie is dat gewone depressie is wat mens noem unipolêr. Hy het nie bi, hy het nie twee kante nie. Daar's nie 'n op nie, dis net 'n af. As dit sou saak maak. Nou, as jy bipolêre verstoring het, dan is die meer algemene vorm van bipolêre verstoring wat jy noem bipolêr 1 is daar nie net 'n is daar moet daar 'n definitiewe op wees. Daar hoef nie 'n af te wees nie, daar moet net 'n op wees. Ja. OK, dis baie interessant, so, ja. Bipolêre 2 verstoring, né? Nee, moet daar 'n definitiewe af ook wees. So ook baie kortliks gesê, bipolêre 1 kan jy 'n maniese fase gehad het in jou lewe. En ons gaan nou praat oor wat 'n maniese fase is, maar jy hoef nie depressiewe fase te gehad het nie. Bipolêr 2, moet jy definitief die bipolêre depressiewe fase ook gehad het. En miskien 'n bietjie van 'n ligte maniese een, maar nie so erg nie. Dis die verskil. En wat dit in essensie is, dit is 'n bipolêre verstoring is 'n vorm van gemoedsversteuring wat jou gemoed aantas en later jou gedagtes en jou emosionele beheer aantas. Onthou, dis wat dit is. Bipolêre verstoring impliseer jy kan nie jou gemoed beheer nie, nie dat jy nie vermoë het nie, niemand kan dit beheer nie. As ons gaan kyk nou wat dit veroorsaak, dit is nie 'n bui nie, dit is 'n letterlike chemiese aanval. Ek wil net gou net verduidelikheid hierso. As 'n mens praat van soos ons almal dit verstaan nou, bipolêr is op en af. Dis nou baie interessant wat jy sê van bipolêr 1 en die verskil tussen in 1 en 2. Maar daai op en af. Mense kry so baie briewe waar mense sal sê hulle vermoed hulle geliefde het of ervaar bipolêr, want dit gaan op en af en op en af. Maar dit voel vir my mense moet tog onderskei tussen menslikheid. So waar lê daai verskil? Dis 'n beduidende verskil. Ons almal het op en af tye in ons gemoed. Daar's tye wat jy fantasties voel en selfs bietjie verspot en baldadig. En daar's tye wat jy baie af is en regtig lus vir niks is nie. Nou dit is gewoonweg menslik en as jy gaan kyk na die fluktuasie tussen die op en die af wat mense oor die algemeen normaalweg ervaar, dis nie so groot verskil uit mekaar uit nie. Né? Nee. As ons praat van 'n bipolêre verstoring, dan praat ons van 'n baie hoë spike. Met ander woorde, daai op is nie wat ons gewoonweg ken as net lekker goed voel nie. Dis regtig 'n uitbeheer uit op.
daai deel wat ons praat van die maniese fase. En dit hou lank, kan ten minste 'n week. En dan as jy kyk na die afdeel van bipolêre 2 versteuring, is dit regtig wat jy noem 'n depressiewe periode? Dis met ander woorde waar jy regtig baie meer down en depressief is as die gemiddelde persoon. Ja, en daar is ook ander mense wat dit ken, wat aan gewone depressie ly. En dit is dan dieselfde. Maar die mense wat aan gewone depressie ly, ken nie die ander spike van of bipolêr 1 of bipolêr 2 nie. Ek wil toch gesels oor die maniese gedeelte. Dit is soos jy nou sê, ek wil amper sê, hierdie gaan baie een ding wees van, as jy dit nie al geleef het nie, of daarmee saam geleef het nie, gaan jy regtig nie verstaan eintlik wat manies is nie. Ja, ek wil amper hê, jy moet vir ons in sub-A-taal verduidelik, vooral van die gedagtedruk, die roekeloosheid, die oë wat beweeg, dit is nogal iets baie vrees aan jou, as jy dit nie self het nie, om dit te sien. Ja, as jy van buiten afkyk en jou geliefde of jou vriend of jou familielid het 'n maniese ervaring, wat sien jy? Jy sien dat die persoon raak al hoe meer vol energie en opgewonde, maar meer as wat hy of sy gewoonlik is. Nee? So, onthou nou, selfs 'n maniese fases kan gemiddeld wees, laag wees of baie intens wees. Maar baie keer, al wat jy sien is 'n lekker optimistiese, opgewonde persoon, die hart en siel van die party, maar jy sal ook sien, daar is regtig gedrag wat daarom bietjie onsamenhangend is. Dit gaan te ver. Partymal kan jy nie lekker jou vinger daarop sit nie, want die persoon is nie altyd so nie. Want die persoon praat nou skielik baie meer, tot op die punt waar ander mense nie 'n woord kan inkry nie. En dit is nie altyd so nie. Hulle praat vinniger as gewoonlik, kom as impulsief. Kom ons doen dit, kom ons doen dat, kom ons maak so. En hulle geniet hulle self verskriklik. Nou, jou daai persoon kan lekker lag in 'n fantastiese tyd hê en dan die volgende dag, boem, sny daai persoon af van die familie en isoleer hulle self vir geen rede, né? Nee? Dit is nou wanneer die maniese fase tot op 'n einde kom. En onthou, wanneer iemand in 'n maniese periode is, hulle verstaan nie dat hulle iets verkeerd doen nie. Hulle sal sommer geld uitgee op alles, groot planne hê en baie, met ander woorde, baie slimmer, meer belangrik en meer impakvol glo en oorkom vir daai periode. Daar is toch 'n woord daarvoor, is daar nie? Ek wil amper sê, daar is toch 'n beskrywende woord vir daardie roekeloosheid, daardie gevoel van ek is altyd reg, niemand sien dit soos ek het sien nie, ek weet precies wat om te doen, daar is toch, ek kan nou nie precies onthou die woord. Die selfversekerheid, dis 'n baie groot sin van selfversekerheid, baie meer as gewoonlik. Dis asof die persoon sommer spesiaal voel, jy weet. Nou, tot op die ekstreem daarvan, kan mense die bizarste goed aanvang. Ek gee sommer 'n voorbeeld, ek praat nou van ekstreem, jy kan sommer glo, maar jy is spesiaal, en jy moet mense red deur seksuele gedrag, en jy moet soveel losbandig nou van die volgende paar dae aangaan, soos wat jy kan. Of jy kan glo, jy het hierdie, niemand kon nog ooit hierdie plan uitwerk om water te bespaar nie, jy het dit, en jy het dit neergeskryf, en notas volskryf, en jy slaap nie, nee, baie belangrik, jy slaap nie vir daai tydperk nie, jy slaap baie, baie, baie min. So dit is amper soos 'n deurselasie, as dit sin maak. En dit is van bipolêr 1. Nou dit kan 'n paar keer 'n jaar voorkom, een keer 'n jaar voorkom, het kan selfs net eenmaal in jou lewe voorgekom het, vir jou om dan met 'n bipolêre verstoring te sit. Want as dit eenmaal voorgekom het, kan dit weer voorkom. Daardie maniese fase is soos 'n sleutelbord, is soos 'n skakelbord, 'n switchbord, wat gebrand word. Hy kry skade. Dit is baie belangrik om daai ding te bestuur, nie Lise, want dit is nie net jou deurselhasie en dan is dit verby nie. Dit brand jou. Dit brand jou neurologies. En dit vat lank om te herstel. Dit maak sin, wat ek jou sinapse. Ja.
Ja, dit maak sin, is asof jou eie emosionele battery gaan so gedraineerd wees, omdat jy so 'n geweldig, maar dit is die ding, dit is 'n geweldige hoeveelheid energie, wat jy uitleef, nie eens te praat vir die skade, wat het doen aan jou verhoudings, en die mense om jou nie. Dit is een van die groot probleme met bipolêr, is juist dit wat het veroorsaak aan jou verhoudings en jou geliefdes. Ja, kyk, bipolêre versteuring, as jy in 'n maniese fase ingaan, verander wie jy is vir daai tydperk. Dit vat jou regtig op 'n reis weg van wie jy is. Jy is nie jouself nie. Jy is definitief nie jouself nie, en jy het nie beheer daaroor nie. Jy weet, as jy kyk na bipolêre versteuring, dit is amper soos om, bipolêr 1, dit is amper soos om op 'n reis in 'n boot te wees, op 'n baie stormagtige rivier. En partykeer kan jy vooruitskat waar gaan jy afval om jy draai. Maar meestal van die tyd moet jy maar vasklou en hoop vir die beste. En as jy afval, moet jy vinnig op daai boot kom. Daar's nie so baie beheer nie. Daar's minder beheer as wat jy het met iemand wat net sit met 'n gewone depressie. En as ons dan kyk na bipolêr 2, waar die diep af gepaard gaan, die diep swaar depressie. Dit kan mens onmiddellik laat verstaan hoekom hierdie nie 'n maklike siekte is om te diagnoseer nie, en ek wil amper nou nie sê, mens mag nie professionele mense nie vertrou nie, maar indien iemand jou nog net een of twee keer gesien het en hulle vir jou hierdie diagnose gee, sou ek definitief voel ek sterk aanraai, kry 'n tweede opinie. Ja, baie keer word bipolêre versteuring en depressie valslik met mekaar gemisdiagnoseer. Onthou, omdat bipolêre versteuring het dis nie nodig by bipolêr 1 nie, maar meestal is daar in elk geval depressie. Ja. Bipolêr 2, wat minder voorkom, is baie moeiliker om te diagnoseer, en om het nog erger te maak, meeste mense wat sukkel met bipolêr 2 versteuring sit met ander geestesgesondheid probleme soos depressie, angs, baie keer dwelmmisbruik ook. So as jy na die groter prentjie kyk, dan is dit nie, dis baie mense, maar is nie so baie nie, is omtrent 3-4% van die bevolking wat baie mense is wat in Suid-Afrika wat sukkel met bipolêre versteuring. Bipolêr 1 is baie meer algemeen, bipolêr 2 minder algemeen, en ook baie meer kom baie meer by vroue voor. Nou, jy het gepraat van die slegte gevoel van die bipolêr 2. Wat by bipolêr 2 gebeur is, daar moet ook depressiewe drops wees, om gediagnoseer te kan word met bipolêr 2. So die persoon wat met bipolêr 2 reg gediagnoseer is, kry gereelde depressiewe episodes. Maar hulle kry ook wat jy noem hypomaniese episodes. Dis nie so erg soos die maniese episodes van bipolêr 1 nie. Dit is beheerbaar, maar dit veroorsaak verskriklike irritasie. So as jy sukkel met 'n bipolêr 2, is jy of lekker depressief, of jy voel so half lekker, maar jy kom agter jy is nie reg lekker nie, jy kan nie lekker konsentreer nie, maar jy is ook nie daar wat jy glad nie beheer het nie. Dit is 'n hoogs onaangename ervaring. Soos 'n ongemaklike gevoel. Dit is 'n ongemaklike gevoel, man. Jy weet, ten minste, jy geniet dit nie ten minste, soos mense wat die bipolêr 1 en daai maniese fase het nie. En ja, natuurlik, omdat dit so baie kan lyk soos depressie, word baie keer misgediagnoseer. Ons moet baie mooi verstaan, bipolêr 2 is nie 'n ligter vorm van bipolêr 1 nie. Dis twee verskillende diagnoses. Ja, presies. Wat mense baie keer nie na verwys nie, en ek wil nie luisteraars deur mekaar maak nie, maar daar is eintlik 3 tipes van bipolêre versteurings. Die derde een wat ons noem siklotimiese versteuring. En dis 'n ligter vorm van bipolêre 1 versteuring. Dit is mense wat herhaalde af depressiewe fases, maar is nie so diep nie, en ook herhaalde maniese fases, maar is ook nie so hoog nie. Is net nie hoog genoeg nie, is net nie laag genoeg nie, so dis daai siklotimies dit. En dit kom ook, dis die fases is baie duidelik onderskeibaar van mekaar. Ja. Maar moet nou nie te veel daaroor bekommer nie, dit is die punt hier is dat 'n bipolêre versteuring het twee vorm. Een, of dit kom voor waar jy net daai maniese fases het wat jy geen beheer het nie, net soos die deurdoselasie. Of twee, waar jy ook saam met dit
baie diep fases het. Maar die maniese fases is nie lekker nie. En natuurlik behalwe vir hoe dit kan die mekaar geraak word met ander diagnoses, is dit ook omdat sekere mense beteken net een keer 'n maniese fase in hulle lewe het, soos jy vroeër gesê het, ja. Of dit is baie raar. Dis hoekom dit tyd vat om 'n diagnose te maak of om 'n korrekte diagnose te maak. Ja, jy weet, dit vat baie tyd. As 'n kliënt by 'n psigiater of 'n sielkundige kom en hulle sê maar luister, my familie of my vrou of kinders het gesê ek moet nou hier uitkom want ek het so 'n bietjie snaaks opgetree, so ruk terug. Vra net maar jy weet wat verduidelik nou snaaks en dan sal 'n persoon verduidelik of hy of sy se manier en uit die verduideliking kan mens baie keer nie mooi agterkom. Was dit 'n maniese fase? Was dit nou maar net bietjie spanning? Was dit bietjie stres nie? Goed, dan vermoed mens, daar's dalk 'n maniese fase. Maar nou, jy weet, jy wil ook nou nie bipolêre depressie diagnoseer nie. Dis dalk die eerste of die enigste fase. Jy kan dalk 6 maande wag en dan net die persoon weer so fase, dan sien jy, okay, hier's 'n patroon. Of intussen tyd het die mens dalk werkstres en gaan in 'n diep depressie en dit is daardie faktore wat baie moeilik is om bymekaar te sit en jy's heeltemal reg, dit vat 'n lang tyd om mooi die stukkies bymekaar te sit en te sê, ons het 'n bipolêre verstoring. Jong, ek het al baie mense sien terugkom van 'n halfuur konsultasie met iemand en dan kom hulle daar uit met 'n bipolêre diagnose. Dis hoekom ek sê dis nie dat mens wil vir enige professionele persoon verkeerd bewys of enigiets nie, maar dit voel al vir my, veral by bipolêr kom, moet met 'n tweede opinie, as jy nie voel, daar's regtig degelike ondersoek ingestel in jou geskiedenis en in jou gedrag nie. Maar Louis, want die rede hoekom dit so belangrik is, is wanneer dit kom by medikasie. En hier vra, dat ek nou net weer die vraag kry, hier is nou 'n hele paar vrae, skus tog, ek konsentreer glad nie. Mariaan sê, wat doen jy as die persoon met die verstoring haar medikasie los? Dit is sekerlik die mees algemene klag. Hey, Mariaan, ja. As dit kom by bipolêr en medikasie wil ek amper sê, ons sal nie altyd vir mense sê, jy moet medikasie vat nie, maar as jy waarlik 'n bipolêre diagnose het, is medikasie geweldig belangrik. Ja, ek gaan gou gesê hoekom dit belangrik is en dan gaan ons terugkom na Mariaan se punt. Bipolêre verstoring word daar is omgewingsfaktore, daar is faktore soos stres, daar is faktore soos angstigheid en mishandeling ensovoorts. Maar grootliks word bipolêre verstoring as gevolg van, kom ons noem dit nou maar op die pleintaal, chemiese prosesse in die brein. Dis letterlik wat dit is. Neurotransoordrag is oor jou. Dis jou skakelbord wat te vinnig en te deurmekaar vuur. Daar's oorgenoeg tweelingstudies gedoen om te kan sê dat hierdie ding het 'n baie sterk genetiese basis, nê. Dis hoekom bipolêre depressie is nie depressie nie. Baie keer het depressies nie altyd 'n genetiese basis nie, maar bipolêre depressie het. En daardie storm maak dat jy regtig nie beheer het nie. Nou goed, omdat dit chemies begin, is gewoonlik die enigste manier om dit regtig te beheer ordentlik is chemies om dit te beheer. En jou gemoedstabiliseerders of gewone of medikasie wat baie keer vir epilepsie gebruik word, wat lithium bevat, werk soos 'n droom. Bipolêre depressie kan baie goed beheer word. Maar hier is die ding. En dis wat Mariaan nou vir ons illustreer. As jy vir 'n lang tyd lekker gevoel het met jou medikasie, daar's nie maniese fases nie, jy's alraai, dit gaan lekker met jou. Dan begin jy dink, "My magtig, maar ek het mos nie die medikasie nodig nie. Dit gaan dan goed met my." Nee, dis 'n fout wat mense baie keer maak, nie net met bipolêre verstoring nie. Presies, dis net bipolêre. Yes, baie depressie, vegters maak dieselfde fout, ja. En as jy dan in maar hier is die ander geval, as mens in 'n maniese fase ingaan, of jy nou op medikasie was of nie, want baie keer moet die medikasie aangepas word, dan gaan jy beslis nie 'n medikasie vat nie, want dan is jy op die kruin van die wêreld.
jy is lekker, jy voel goed, jy het nie medikasie nodig nie, dis sommer nonsens hierdie, en trouwens sê jy, hierdie medikasie is wat jou terughou het in jou lewe, nou voel jy vry, jy voel lekker, jy is kreatief, kyk, jy slaap min, jy maak planne, en so waar as wat ons altyd hier sit, crash, gaan jy crash, en daar die crash, is baie, baie sleg, en dan val jy in die diepste put van depressie, nee, jy kan letterlik amper mense se oordrag so sien, uitgeput raak, soos petrol wat uitloop uit die tank uit. So medikasie, ja, en wat doen jy? Jy weet, as jou geliefde vir jou sê, maar ek wil nie die goed drink nie, en ek gaan het nie drink nie, ja. En daar, dis nie een makkelike antwoord nie, jy weet, my mening daar oor is, spoeg, plak, afpers, dreig, smeek, sobat, doen wat jy moet doen, dat die persoon die medikasie vat. Ja. En dit sluit in, om voor die tyd, een afgespreekte plan te hê. Hierdie is uiters belangrik. Wanneer die persoon stabiel is, met ander woorde. Ja, dis een baie groot deel van die bestuur van die bipolêre depressie, is dat jy met jou mense, jou lewensmaat, jou familie, of wie jy ook al dan nou in jou lewe het, of mee saamleef, vir hulle sê, luister, hier is waarmee ek sukkel met bipolêre depressie, dis wat het is, dit beteken ek kan in die maniese fase ingaan. As dit gebeur, dis hoe dit lyk, dis wat ek aanvang. As ek dan vir julle sê, ek is okay, is ek nie okay nie, dan moet julle my gryp en vasbind, of en goed om my keel afdruk, of wat jy ook al met jou familie en vriende ooreenkom, want op daardie oomblik gaan jy nie val daarvoor. En dan sit mense strukture vir jouself in plek, en dis amper om jouself vas te ketting, as jy weet, jy gaan in 'n weerwil verander, as dit sou sin maak. Ja, dit is actually precies wat het is. Hierso is een vraag van Taleen, en ek verstaan ek om sy dit vraag. Narcisme versus bipolêr, want is precies wat jy sê. Bipolêrse, vooral maniese fase, kan baie lyk en voel soos narcisme. Ek vir verstaan dit. Vir een buitenstander. Ja. Want in daardie maniese fase is mens verskriklik selfsugtig. Jy het nie saak met ander mense nie, so deel van jou gedrag is basies narcisties vir daai oomblik, of jy weet, maar onthou nou dat 'n bipolêre verstoring is soos 'n griep, dit kan met enige mens gebeur, dit kan met 'n narcis ook gebeur, as jy verstaan wat ek bedoel, maar iemand wat narcisties is, is altyd narcisties, altyd, of hulle nou lekker voel of nie lekker voel nie, hulle is altyd narcis, en jy sal het altyd weet. Baie van ons kry goed waar ons vir kortstondig selfsugtig optree, ons word baie kwaad, of ons onder baie stres, nee? Of ons word met 'n bipolêre depressie aangeval of iets, dan tree ons vreemd uit ons aard selfsugtig op. En as jy buiten jou aard narcisties optree, is jy nie narcisties nie. En ek wil, die goed het niks met mekaar te doen nie. Narcisme is hoe jy is. Dit is maar wat jy is so. Bipolêre depressie is iets wat jy kry. Dit is iets wat jy het, soos 'n verkoue of iets. Dit het niks te doen met wie of wat jy is. En ek sê weer julle, narcisme, dit is nou nie die onderwerp van die gesprek nie, maar is iets wat baie, baie minder voorkom as wat mens besef. Mens kry baie mense wat narcisties optree. Daar is baie min regte narciste in die wêreld. So, die twee goed het niks met mekaar te doen. Annette vra hierso, ek het 'n tyd saam met 'n persoon gewoon met bipolêr. Telkens, wanneer ons oor iets verskil het, is ek aangerand. Daarna het sy voorgegee asof niks gebeur het nie. Sy het haarself ook gesny, en wanneer ek wou praat daaroor, is ek weer eens geslaan. Sal dit normale optrede wees? Nee. Wat hier geillustreer word, is eerstens die ek het 'n groot vraag of die persoon van wie jy praat regtig bipolêr is. Daar's 'n groot vraag of die persoon mag dalk sukkel met depressie, maar ek weet nie of daardie persoon bipolêr is nie, ek dink nou vinnig. Goed, dis vraag 1. Vraag punt 2 is, onthou, baie keer sukkel mense met dubbeldiagnoses. Iemand wat soos hier beskryf word, hulle self sny, wat jou aanrand in sulke ek gaan dit in Engels sê, fits of emotion. Ja. Ek raai dit het niks met bipolêr te doen nie. Daai is wat jy noem 'n persoonlikheidsversteuring. Dit is hoe daardie persoon is.
mense wat bipolêre verstoring het, wat, ja, as hulle manies is, tree hulle buite hulle norme, hulle normale gedrag op. Hulle tree selfs buite hulle normale waardestelsel op. Maar, jy weet, daar is daarom, niemand wat bipolêr is, manies is, het som, gaan som iemand vermoor nie. Daar is daarom een grens. Niemand, het gaan nie sommer mense aanrand nie. Nee? Die kern van manies is die vinnige, gejaagde gedagtes en jy kan nie slaap nie. Dit is nie lelik noodwendig teenoor ander mense. Hierdie aanrande ding, daardie persoon het 'n ander probleem. Ja, ek wil amper nou, en dit is nou vir enig iemand wat nog onthou die Oscar Pistorius saak, dit is nou een goeie ter verduideliking van hoe dit een siekte is, dit is nie wie jy is nie. Ek, wie die saak gevolg het, sal onthou dat op een stadium, omdat hy gediagnoseer was met angs, was het so half ingebring, kan hy dan, is dit hoekom hy moord gepleeg het. En dit is juist... Ja, dit is belaglik, ja. Dit is, of jy gaan iemand vermoor of nie, maar dit gaan nie te doen met bipolêr angs of depressie sommer nie. Dit gaan nie hand aan hand nie. Louis? Louis, is jy daar? Ek dink ons het nou vir Louis daar, dit is verloor. Hy sit mooi stil en daar het ons sommer verloor. Terwyl hy nou weer terugkom, wil ek in elk geval vir enige iemand wat meer wil gaan uitvind oor bipolêr. Sien, Louis is nou besig om homself hier weer te vind. Baie dankie aan almal wat hulle vra wel vra. Ek gaan 'n bietjie kyk vir as hy nou terugkom. Daleen, jy skryf, ek slaap baie as ek manies is. Ek is meer down as op. My tekens is dat ek onttrek. Ek gaan definitief nou vir Louis daar vra. Dit klink vir my, soos hy nou verduidelik het, dat dit meer neig na die bipolêr 2. Ja, nee. Hier is nou vir jou 'n belangrike punt. Die een ding wat 'n non-negotiable is, is alkohol saam met medikasie. Hier is Louis nou weer terug, kom ons kyk of hy hier gaan verskyn nou. En ek gaan sommer dat hy sommer nou onmiddellik hier inval. Hallo Louis, kan jy ons hoor? O nee, wag, daar is die klankie. Hou aan, ek gaan nou iets hier probeer en kyk of ek hom weer kan terugkry. Hallo, hallo. Hoor jy my nou? Fantasties, ja. Louis, ons val sommer in. Eerst is, ek wil gauw hier alleen, sy het hier geskryf, daar sy, ek slaap baie as ek manies is, ek is meer down as op, my tekens is dat ek onttrek. Baie goeie voorbeeld van bipolêr 2, as jy gediagnoseer is met bipolêr. Ja. Mense wat bipolêr 1 slaap nie, en as hulle maniese fases het. Dit is juist wat nie gebeur nie. So dan leen, of jy is gewoonweg, maar net, jy kry maar net depressie en depressieve toestande, of periodes, of zwaar depressie, of dis daar bipolêr 2. Maar die, onthou julle, is net omtrent 3-4% van mense wat aan bipolêre verstoring ly. Omtrent 40% mense ly aan depressie. Ja. So die kans dat jy depressie, dat jy net sukkel met depressie is waarskynlik beter. Ek sê nie dit is so nie alleen, maar dit is die verskil hoor. En die onttrek deel, ek dink as dit kom by enige gemoedversteuring of het nou angs, depressie, enigiets, onttrek is deel daarvan. Dit is wat daai juist eintlik die ek wil nou verskoon met al die bliksem van die siekte is dat dit onttrek jou. Ja. Laat jou onttrek. As jy sit met 'n bipolêr 1 versteuring, hoef jy nooit depressiewe fases te hê nie. Maar meeste mense het. As jy bipolêr 2 versteuring het, jy verseker depressiewe fases. As jy sukkel met depressie, het jy verseker depressiewe fases. En al daai depressiewe fases het die presies dieselfde eienskappe, waarvan onttrekking en isolasie een van die grootste is. Jy is nie lus nie. Jy wil nie. Jy is nie lus om met daai vriende te kuier nie, al hou jy van hulle, jy wil nie die bed uit opstaan nie, jy wil maar net lê. Dit is so. Hier sê, baie belangrike punt, die een ding wat 'n non-negotiable is, is dat drink
met ander woorde, alcohol en pille, en dit weet ek, dit sê baie psychiaters. Ja, jy weet, ek is nie een psychiater, so ek wil my nie te veel daar uitlaat nie. Maar wat ek wel kan sê, is, jy weet, as jy een kop seerpil gedrink het vanoggend of twee kop seerpille, en jy drink vanmiddag een bier of een glas wijn of drie of wat ook al, dis nie so erg nie. As jy jou antidepressante in het, en jy drink een glas wijn of twee, dis nie aan te bevole nie, maar dit gaan nou nie alles verongeluk nie. Maar as jy met een bipolaire verstoring sit, dan moet jy baie, baie mooi kyk na jou alcohol saam met medikasie. Dit is een ander speelveld, omdat die bipolaire ding is so chemisch gedrewe. En dan speel jy eindelijk met vier, as jy indiskriminerend alcohol gebruik, sê nie, jy moet nie alcohol gebruik, maar werk saam met die persoon, hopelijk is die psychiater in die geval. As jy bipolaire versterking werk, saam met die psychiater om te kyk, wat soort type alcohol kan jy gebruik, hoe kan jy dit gebruik, as jy dan wil. Ja, en mens kan dan natuurlijk in een, soos met alle diagnoses, ons allemaal wil self-medicate. Dit is maar iets wat gebeur, jy wil, ontvlugting is daar, so mens moet voorzichtig wees, ten alle tye. Ja, dit is moeilik, want as jy in een maniese fase is, dan is dit lekker, dan wil jy baie keer wil jy party hou, en dan gryp jy die alcohol. As jy in affase is, jy weet, dan wil mens ook ontvlug van hierdie ding. Ons moet onthou, bipolaire verstoring is een levenslange conditie. Dit is nie iets wat jy, as jy daar nie gediagnoseer is, nie is reg gediagnoseer, gaan dit nooit weg nie. Dit is soos een roker wat altyd een roker bly. Jy kan vir lang nie een maniese fase gehad in die jare, maar jy is nog steeds een risiko. En daarom is dit een levenslange bestuur. Dit is die groot verskil. Depressie kan weggaan. Ja. Rian sê, so vir ons, een vriend van my is bipolar 2. Hy kry behandeling en hoewel daar op baie types behandeling probeer is, voel dit vir my hy kwyn stadig weg soos die jare aangaan. Ek is bevrees, ons gaan hom aan selfdood verloor. Louis, dit is ongelukkig. Nie onalgemeen. Ai Rian, dit is so. Mense met bipolar 2 se risiko vir selfdood is aansienlik hoër as mense met bipolar 1 en as die gemiddelde populasie. Dit is so. Dit is nie te sê dat dit 'n gegewe is nie, maar as jy dit so sien, is jy heel waarskynlik, sien jy dit baie akkuraat en jy beskryf hoe hy wegkwyn. Dis wat 'n bipolaire ernstige verstoring aan mens doen. Dit takel jou af. Want jy moet so beklei teen jou chemiese oormag wat oor jou mens raak moeg, jy weet, en dis wat daai wegkwyn veroorsaak. Ja. Louis, die tyd het ons Dit is baie hartseer. Die tyd het ons ongelukkig nou ingehaal. Ek wil wel net hier Rika wat persoonlik vra, ek was met bipolaire type 2 gediagnoseer, kan seisoenveranderinge 'n uitwerking hê op my gemoed? Ek is geneig om baie depressie, in april en mei, my pro, jy kry die idee. Ek wil graag net gesels oor hierdie seisonale ding. O ja, Rika, dit is nie te onalgemeen nie, jy weet, jy kry hom apart, wat jy sal noem seisonale verstoring. En dit, so snaaks is wat dit klink, gebeur dit baie dat mense se gemoed swaai saam met die tye wat swaai, veral hierso in die seisoene, in die herfs en in die lente in. En onthou, seisonale verstoring is 'n vorm van depressie, en as ons kyk na bipolair 2, dan moet daar 'n vorm van depressie wees. En Rika sikkel dan met 'n spesifieke vorm van depressie wat dan met hierdie seisonale ding saamgaan. Daar is nogal navorsing oor daai goed en dat dit verskil, maar dit kom beslis. Dit is definitief 'n faktor. En dan nou laastens net vir Petro. Ek is gediagnoseer met bipolair, voel baie lelike dinge soos moord, selfmoord. En dit is besig om my mal te maak. Ek is op medikasie, maar die geringste iets. As iemand iets doen of verkeerd sê, dan trek sy toe. Want trek myself sommer vir weke. Wat moet ek doen? Ek voel dood binne myself. Jy weet net eerstens, Petro, dis akelig, en daar beskryf Petro vir ons hoe dit voel as mens met 'n bipolaire 2 is. Dit is 'n regte diagnose, jy kan dit sommer hoor. Nee. En dis akelig, en Petro gebruik reeds medikasie. Nou, Petro, die
daar is nou nie magic oplossings hiervoor nie. Maar ek gaan 'n vraag hê oor jou medikasie. Wanneer laas, wie skryf dit voor? Is dit 'n psigiater? Dit moet 'n psigiater wees. As dit 'n psigiater is, wanneer laas was jy by die psigiater? Want dan werk jou medikasie nie so reg soos wat dit moet werk nie. Die derde ding is, sien jy ook 'n sielkundige of is dit moontlik om 'n sielkundige by te sien? Dis geweldig belangrik as jy kan. Ek weet nie of dit altyd moontlik is nie, maar daai drie goed moet in plek wees. Ja. En waar jy is, sou ek baie baie moeite doen en al moet jy geld spaar en jou hulpbronne daarin sit om dan by of 'n psigiater of weer by 'n psigiater uit te kom. En as jy kan by 'n sielkundige. Dis 'n lewenslange stryd, Petro, en jy dis duidelik jy sukkel om hom nou te veg. Jy het nie genoeg medikasie of ondersteuning om jou nie. Terapeutiese ondersteuning nie. En ek dink wat as jy juist vandag nou jy gesien het is wat baie mense sê, mense onttrek. Dit is wat die siekte aan jou doen dat jy voel jy wil liewer te onttrek, maar daar is net een manier om enige diagnose te veg en dit is om iets te doen. Ja, mens moet maar baie mooi aktief bly met hierdie ding en jy moet jou kans vat wanneer jy nie in daardie hipomaniese fases is wat jy sowel onttrek of in 'n depressiewe fase is nie. Die oomblik as jy krag het, hardloop psigiater toe, hardloop na jou hulpbronne toe, probeer goed in plek sit vir wanneer dit kom dat dit nie so diep is nie. Ja. Mens moet die spike probeer minder maak en minder gereeld maak, soveel as moontlik. Baie dankie Louis Averbag, kliniese sielkundige van Stellenbosch. Ons waardeer baie jou advies en raad. Jy moet 'n baie lekker dag verder hê. Dit was Louis Averbag, kliniese sielkundige van Stellenbosch. Indien julle vrae het, kan julle ook vir hom kontak deur ons webwerf by www.wieisek.co.za. Ek gaan hierdie weer die opsit. Dit is vir mense .za. Julle moet 'n heerlike dag verder hê. Ek sien julle weer môreoggend 10:00 waar ons gaan gesels oor grense en hoe om grense in te stel in jou verhoudings en jou lewe. So kom deelneem. Nee, kan nie meer praat nie. Sien julle, dit's nou verby. Kom neem asseblief deel en kom gesels saam en vra jou vrae. Julle moet 'n heerlike dag hê en onthou, kyk mooi na jou.